Hulle sê die prokureur in die en die auditeur en die kyk dis 'n ander jy het nou net hulle aangeraak, dis natuurlik 'n ander beroep wat ook hulle sê mos wat ek gaan nou nie myself onderbreek die auditeur en die prokureur en die actuaris het so by mekaar gekom te sê die actuaris hy wonder nou of dit nie nou maar jy weet hulle gesels nou oor of dit nou beter is om nou 'n meisie te hê en of is dit nou beter om te trou. Toen zei die procureur nee, want hij gloed daar niet in het trouwbeschrijd, want hij zal maar meisje hebben. Want hij ziet te veel echtschiddings in, gebroken huwelijken. En die auditeur zei nee, yes, hij is nou een beetje meer conservatief. Hij gloed daar mijn man, moet daar getrouwd wees. En hij zal nou maar niet met een meisje nekken. En die actuaris zei. Nee, wat hy glo dat 'n mens moet 'n meisie en jy moet 'n vrou hê. Nee, ouens kyk hom so, jy weet, vir 'n bitter konservatiewe beroep met sy mening. Hy sê, hoekom sê jy so? Hy sê, wel, dan kan jy vir jou vrou sê, jy's by jou meisie, en jy vir jou meisie sê, jy's by jou vrou, en dan kan jy lekker laat werk op kantoor.